Goeiedag almal. Jessie, wat 'n lekker dag vir golf. Ek dink dit is ons is by 'n baie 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 mooi baan. Maar saam met my is Philip Breed, ons noem hom maar Fanta. Die Fanta is ook saam met my. Fanta, vandag baie lekker golf. Vandag gaan ons 'n bietjie hiervan. Ja, is 'n heerlike dag en dit is die Ekurhuleni ERPM Junior Ope. Daar is so 68 inskrywings vandag gewees. Heerlike dag. Ons bid vir reën, maar ons is dankbaar het so bietjie weggebly. Maar as ek so kyk na die suide, lyk dit of hier 'n storm op pad Ja, is. nee, ek kan sien hy is, maar ek meen, ongelooflike golf wat ons vandag gesien het. Ja, Johanrey en Aiden, daai mannetjies kan speel. Ek ken net nie almal se name nie, maar die meisies natuurlik, moet hulle nie vergeet nie. Hulle is ook Ek moet sê, Helena en ek het bietjie saam met van die meisies geloop en moet hulle nie weggooi nie, hoor. Ek dink hulle, yes, hulle speel amazing golf. Ja, en dan natuurlik, meisies is altyd beter as seuns. Ja, ons sal maar nog redeneer oor daai hele. Ja, verseker. So ons sal hom maar gas gee. Maar by my is meisies eerste. Dames is altyd eerste in 'n deur in. Okay, so, alright. Of hulle uitkom, weet ek nie. Ja, ons sal hom maar daarso hou. Maar baie baie lekker dag. Was regtig verskriklik amazing. Dis nog steeds amazing. So ons gaan nou gou-gou 'n bietjie vir julle 'n bietjie van die spelers wys. Ons gaan ook 'n bietjie saam met die ouens 'n bietjie onderhoud hou van die klub self. So kom bietjie saam en kom kyk gou-gou wat gaan hier aan. Ek is Janneke Breitenberg. Ek speel nou al golf van ek baie klein was. Ek het saam met my pa begin. Ons het by kleuterskool begin net om balletjies te slaan en toe begin ek baie daarvan hou. Toe begin ek met my pa saam speel en ek het kompetisies van graad 6 af begin speel. My gunsteling golfspeler is Nelly Korda, want ek sien baie van myself in haar en sy hou nooit op nie en selfs al speel sy sleg, daar's altyd 'n smile op haar gesig. My drome in golf is dalk om eendag professioneel te gaan of net om my ouers trots te maak in golf. My naam is Alana Joubert. Ek speel al golf vandat ek 6 jaar oud is en ek geniet dit baie omdat ek net myself kan express op die golfbaan. My gunsteling PGA speler is Bryson DeChambeau omdat hy altyd net 'n glimlag op sy gesig het en hy's altyd net oop vir jokes. Ek wil eendag PGA golf speel en miskien as hulle vroue LIV uitbring, wil ek graag dit speel. Ons is bevoorreg om vandag hier te wees saam met Rachel van ERPM Golf Club. En Rachel is die club pro hierso and I understand you also do coaching and you're also the club director. So tell us a little bit more about the club and its background. I've been at ERPM now for the last 2 years. ERPM Golf Club was established in 1903, where they originally built the course around three holes that were placed around the school, the original Boksburg school that was on the premises. And only in 1906 did they actually add the rest of the course and established it to a full 18 hole course. We've also got a lot of members in the past that have played here, of the likes of John Bland and some of the Sunshine Tour players that have also played out of ERPM. The most recent one having been Dean van Staden, who then also became our greenkeeper. And he's only recently just left us. But yeah, with the likes of guys like that that have played through ERPM, we've grown quite a nice junior section. Everyone wants to be the famous golfer. And got a lot of up and coming juniors, as well as today we've got eight of them playing in this tournament. And we love to see them growing, and it's both boys and girls, which is nice to see. Dis ongelooflik wat julle doen hierso om die jeug te vat van jongs af en soos wat jy sê, daar het nou al 'n paar bekende spelers hier uitgekom ook. So wow, baie dankie vir julle ook en vir dit wat julle teruggee. No, it's our pleasure. We enjoy giving back to the juniors and seeing them grow. Okay, so saam met my is Ryan. Ryan is die ou wat al hierdie goeders bymekaar gesit het die hele dag. Ek dink dit was absoluut amazing. So ja, hoe voel jy oor die golfdag vandag? Ja, is baie lekker geweest. Nog steeds besig. Ons het maar ons hiccups, maar ons werk maar om dit. Spelers nou wat vir jou uitstaan? En natuurlik ons nommer 1 speler, Aiden Kombrink. Ons het Jordy Wilkinson wat nou by nommer 12 is wat ek nou nog gesien het. Dan in die onder 13 klas het ons Sion Atterbury, 'n goeie golfspeler. En dan een van ons ander spelers is Jaden Bell. Hy het nou sopas 'n eagle gemaak op nommer 13, 14. Ek dink hy is nou gelyk aan syfer. So ja, ek dink die manne speel goed. Ek is net bly om te sien ons het 'n klomp meisies gekry wat bygekom het. Ons het nou-nou gepraat oor die meisies. Ek dink ons moet hulle nie weggooi nie. Kyk, daai meisies speel, hoor. Nee, verseker, verseker, ons bou aan ons meisiespan. Ons wil graag 20 meisies hê om te kan speel. Tans is daar so tussen 8 en 12 wat speel. Maar hoe meer ons die ding lekker maak vir hulle en hulle beskerm, dink ek gaan ons dit reg kry. Ja. En ek dink julle doen 'n ongelooflike werk. Ek meen, om die jeug op te bou en hulle te vat na waartoe hulle wil gaan, is absoluut amazing. So ek dink vir julle daar buitekant, ons sal al die inligting hier opsit, maar hierdie is regtig 'n baie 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 spesiale platform vir hulle om te kan begin. Ja, nee, verseker. Weet jy, ek het nog altyd vir die mense gesê as 'n kind 1% kans het, gee hom 100% daarvan. En jy weet, die huis word gebou van 'n fondasie af, nie van die dak af. So golfbane moet weet. As jou junior sterk is, dan gaan jy 'n goeie een sterk unie hê en 'n goeie klub. So julle, ons gaan gou-gou nou weer gou 'n bietjie met die ander ouens gaan praat. Maar Ryan, baie baie dankie vir julle tyd. Baie dankie vir die dag. Ek dink dit gaan absoluut amazing wees. So ja, ons sien baie uit wat voor lê. Nou, baie dankie. Daar sê. Ek het begin golf speel toe ek 4 jaar oud was en ek hou baie van golf, want dit maak my fokus en is baie interessant en om baie meer te leer van golf. My gunsteling golfspeler is Rory McIlroy, want hy het begin golf speel toe ek soos op my ouderdom en hy is baie goed in golf en hy het ook Grand Slam. My droom is om eendag die beste golfer in Suid-Afrika te wees en om baie toernoois te wen en om PGA te speel. My naam is Ivandre Olivier. Ek is 17 jaar oud en my handicap is plus 2.4 op die oomblik. Ek het golf gespeel net na lockdown, seker so 2020. Ja, so 2020, 21 toe ek graad 6 was. En ek hou van golf, want ek hou vir daarvan wat se mense jy ontmoet op die golfbaan. Hulle almal is baie nice. Die plan is Sunshine en dan DP en dan hopelik PGA eendag as ek groter is. So, Kylie. Ja. So vertel my 'n bietjie, hoe is vandag se game vir jou? Vandag se game is lekker. Die bome is okay. Die bome dislike my 'n bietjie, maar en die bunkers, maar ek het goeie mense wat ek mee speel vandag. Hulle hou gesprek. Ons is positief. Sover my putting is ook goed. Gewoonlik is dit nie, maar jy weet, vandag. Jy het 'n lekker ver enetjie nou gesink, hoor. Ja. So well done met dit. Hè? Dankie. Nice recovery tussen die bome en die. So is jy positief vir die res van die dag? Ja, positief. Om positief te bly is goed, want dan weet jy jou mindset is reg. Maar saam met my nou is Reinhard. Hy is die direkteur van golf Ekurhuleni. by Ekurhuleni. En ja, jy het 'n groot dag vandag gehad. Ek dink dit was nie maklik geweest om te doen wat jy vandag gedoen het nie. Nee. So vertel gou vir my bietjie, hoe dit gegaan? Nee, die overall experience was goed geweest. Ons het byna 70 spelers in die veld gehad. Ons het bietjie laterig afgetee, so om hulle almal deur te kry voor die son sak is 'n mission, maar all in all het dit baie goed gegaan. Hier en daar was daar so 'n paar mense wat se scores ons moes uitgesort het, maar ons is deur dit. So ja, dis nou nog net die prize giving en dan is ons reg. Maar ek dink die ding wat so verskriklik belangrik is, is wat julle doen vir die juniors. Ek meen, hulle is die toekoms. So ek meen Dis fenomenale werk wat julle doen. En daar's nog wat kom. Wil jy gou 'n bietjie uitbrei daaroor? Ja, net in ons veld vandag het ons vir Aiden Kombrink wat nommer 1 in die land is by die onder 15s. Ek dink hy het vandag 3 onder gespeel wat fenomenaal is. Ons het mense soos Sion Atterbury, nog net so groot, maar hy is ook een van die top spelers in die land en dan het ons net nog soveel meer wat hier kom. Ja. Jy self is ook 'n golfer? Ek is ook 'n golfer, ja. Vertel my 'n bietjie daarvan. Ja, ek is 'n PGA professional, double A professional. Ek het so rukkie gespeel, maar die speel is maar so 'n bietjie aan die moeilike. En my passie is maar net golf en daarom het ek myself net geïnvolve in die industrie. En ja, nou leef ek maar net my passie uit. So julle gaan in elk geval vir Reinhard nog verskriklik baie sien wanneer ons al hierdie toernooie doen, want daar is nog baie wat kom. Maar van ons kant af, ek weet ons gaan nou amper regmaak vir die prysuitdeling, maar what a wonderful day. Dit was so amazing geweest. Die junior spelers is ongelooflik en well done met wat julle hier gedoen het. Dankie baie. Ek waardeer dit. As hy. I'm Aiden Combrink. I've been playing golf for 13 years. I like the environment, definitely it being an outdoor sport. I like socializing with people and I just like the game in general. It's great to have my dad with me at all times because when he's here, it's like he's so big and scary. Sometimes that it helps me actually focus and play well. Well, thanks for that. Dit is verskriklik 'n lang projek vir ons om saam met my seun hierdie te doen. Dit maak my as 'n pa baie trots. Ek is nie net sy coach nie. Obviously is ek sy pa ook en in die jonger jare het ek altyd vir hom ook gecaddy. So hierdie journey begin vandat hy nou omtrent 2 jaar oud is. So hierdie is regtig Aiden se lewe en ja, ek is baie baie trots op wat hy doen. En ons kan nie wag vir die toekoms nie. Nie dat ons dit wens dat dit vinniger moet kom nie, maar ons kan nie wag vir hierdie journey nie, want dit is baie exciting. My dream is to go play in the PGA Tour, play against all the good players, Scotty, Rory, and definitely give them a run for their money.